So ek verstaan hoe belangrik is boere vir Suid-Afrika. Boere lê naby aan ons hart. Dit is hoekom ons doen wat ons doen. BioBricks was nog altyd iets wat binne my gebroei het. Die passie vir dit het eintlik gekom waar ek eintlik begin het om te droom oor hoe kan ons die boere meer op 'n pad kry van chemie af na meer biologies boer. Ons het besluit ons gaan iets nuuts doen. Ons gaan boere help op 'n manier wat hulle aanhou help. En om 'n manier te kry hoe jy boer regtig kan help, hoe jy hom langtermyn kan help, hoe hy die volgende jaar keer vir hom wys, dis waar jy was, dis waar jy nou is. Ons wil regtig kom om nie net iets te verkoop nie, ons wil kom om 'n verskil te maak langtermyn. Omdat ons data gebaseer is, is dit lekker om 'n boer altyd te wys wat ons doen en dit behou vertroue. Ons wys wat ons van die begin af wil doen en ons kan later wys wat het gebeur. BioBricks bring nie net advies nie, maar ook goeie tegnologie tafel toe. Wat vir ons belangrik is, is as jou seun die dag plaas toe kom of jou dogter die dag plaas toe kom saam met 'n boer, laat daai grond nog steeds op 'n plek is waar hulle kan boer en die tweede en derde en vierde generasie nog steeds kan boer op dieselfde plaas. So elke praktyk wat hy doen, wil ons 'n biological way doen, laat die plaas en die grond vorentoe gaan vir die volgende generasie.